Goeiedag. Ek is Jana Luther. Jy luister na nog 'n fillertjie van die Virtuele Instituut vir Afrikaans, taalwenke aan jou gebring deur jou diensverskaffer vir Afrikaans in digitale kontekste. Wat is die verskil tussen verseker, twee woorde, en verseker, een woord? En let ook op die spelling. Verseker, twee woorde. Eerste woord vir, V-I-R, vir. Tweede woord seker, S-E-K-E-R, seker, verseker, beteken beslis, sonder enige twyfel, ek gaan verseker saam. Verseker, een woord, V-E-R-S-E-K-E-R, verseker, beteken om seker te maak of jou of iets te beveilig. Hou jou hoed vas om te verseker dat die wind dit nie afwaai nie. Verseker jou huis met die wering. Is jou motor verseker, is die inhoud van jou huis verseker. As 'n mens iemand van iets verseker, sê jy vir die persoon dat iets definitief so is of dat dit definitief sal gebeur, dat jy dit definitief gaan doen. Hy of sy hoef nie bekommerd te wees nie. Die pendeldiens het my verseker dat die busie my definitief betyds sal kom oplaai sodat ek môreoggend betyds op die lughawe sal wees en nie my vlug sal verpas nie. Verseker en verseker. Vir nog gratis taaladvies, woordeboeke, gereelde potsendings en blogs, besoek ons webblad by viva-afrikaans.org. Tot die volgende keer. Totsiens.